jy gekry? Wat het jy gekry? Wat het jy gekry? Hier is hy. Hier is jou ding. Hier is hy. Heel. Waar kry jy hom? Waar het jy hom gekry? Jou speelding is fyn. Hy is baie fyn. Hallo. Waar het jy hom gekry? Waar het jy hom gekry? Here, come. Yes, get them. What did I think I cry? What did I cry, Mama? Hey, what did I feel to meet you up with them? Hello? Hey. Hallo. Waar het jy daai vuil dingetjie gekry? Waar het jy die vuil dingetjie gekry? Waar het jy hierdie vuil dingetjie gekry? Waar het jy hom gekry? Die. Moet ek hom môre vir jou was? Hy is vuil. Ek sal môre vir jou was, hoor? Ok. Hoor nou. Jy wil nie met my praat vanavond nie.